Ek is verseker 'n braaibroodjie ou. Definitief nie knoffelbrood nie. Ek hou van knoffelbrood, maar braaibroodjie is dan maar lekker. Witbrood, soos wat Jan Braai dit doen, witbrood, tamatie, uie, kaas en botter aan die buitekant. Okay, so wat is my gunsteling wyn tydens 'n braai? Dit hang maar af van die seisoen. In die somer, in die middel van die somer op 'n Saterdagmiddag 12:00, definitief ons rosé. En nou in die winter, wanneer dit bietjie koeler is, of in die aande, 'n bottel Babylonstoring Babel. Okay, so wat is my gunsteling braaigeleentheid? Wel, ek dink nie mense het nodig om 'n geleentheid te hê om te kan braai nie. Elke liewe braai wat ek doen, is 'n gunsteling geleentheid vir my. En dis is om 'n almal vra altyd vir ons wat is ons gunsteling bottel wyn? Hang maar vir my af van die geleentheid. So as ons op Stilbaai is, definitief op 'n Saterdagmiddag of enige middag tydens die vakansie daar langs die see. Op 'n Saterdag aand, as dit net ek en my gesin is en die res van my gesin het al slaap al, dan sit ek daar lekker voor my vuurtjie. Of natuurlik op 'n Vrydag aand as 'n ou sosiaal is en jy kuier saam met vriende. So vir my is elke geleentheid 'n spesiale geleentheid as jy braai.